Rovic Leers is landboumaatskappy met verskillende afdelings waaronder heelgoedere en onderdele en komponente en tegniese, ja, waarvan ek die onderdele en die kommoditeite gedeelte hanteer. Onderdele sal ons gaan begin in die tent hierdie jaar se winkelkonsep. Bemark ons kommoditeite en onder andere is dit ons tuinbou waaronder die spuite, rugsakspuite, elektriese spuite en dan die motorized knapsack sprayers en dan ook ons Belotta reeks tuinbou snoeiskere en loppers en dan ook die Gerani rugsakspuite komponent. En dan saam met die komponente wat ons nog het, is ons spuittoerusting, spuitkomponente, wat ons 'n totale spuit kan toerus mee. Dit gaan van pompe, reguleerders, filters, pype en nozzles. Dan saam met dit het ons ons linkage parte en dan ook ons grondsluite hier agter my komponente. So dit is ons gedeelte waarop ons sterk fokus. En dan het ons saam in die tent het ons ook 'n paar produkte wat ons dan nou te koop aanbied vir die publiek. En dit sal dan nou ook dan nou van die rugsakspuite, die snoeiskere en dan speelgoed en leerprodukte. So ja, in die speelgoed het ons 'n Kuhn produkreeks, sy implemente en dan ook trekkertjies waarmee jy nou die implemente kan sleep en dan die leerprodukte, ons eie Rovic merchandise soos missies, belde, en dan braaitange, voorskote. Dit is nou maar wat ons te koop aanbied hierdie jaar in die winkel. Ek dink Rovic staan vir kwaliteit. Alles wat ons doen gaan nie noodwendig net oor prys nie. Ons is nie die goedkoopste nie, maar kwaliteit is waarvoor ons naam is op ons produkte. So ons wil kwaliteit bemark, ja. Weet jy, ons hooimaak, baaltou, baalnet, ons het die Krone produkreeks en dan het ons ook Cordex produkreeks, ook 'n premium, albei is premium produkte. Ons Cordex het ons net 'n meer bekostigbare produk ook vir die eindverbruiker beskikbaar. Ja, en dit gaan saam met die balers, die Krone balers daar buite, so dis 'n toevoeging tot die reekse.